wil nie altyd terugdink aan die foute wat jy al gemaak het nie. Jy wil vergeet daarvan. Jy wil mos nou vorentoe beweeg na nuwe dinge. Maar so af en toe se stil staan en terugkyk, Lindie voor Christus, Lindie na Christus, dit gee mens tog weer 'n bietjie beter perspektief. Dit gee vir my 'n deernis vir mense wat dalk met dieselfde sonde stoei as wat ek al het. Dit herinner my hoe kragtig God 'n selfgesentreerde, selfsugtige, leë, eensame lewe kan transformeer en dan nie as gevolg van iets wat ek gedoen het nie, maar as gevolg van sy krag en sy liefde en sy genade. Paulus getuig teenoor Timoteus. Hy sê Jesus het gekom om sondaars te verlos en van hulle is ek die grootste. Hy het dit vir my gedoen sodat ek vir ander 'n voorbeeld daarin kan wees. Met ander woorde, laat die verandering in jou eie lewe, dit wat God in jou lewe gedoen het, jou ook laat glo wat hy in ander mense se lewens kan doen en wat die potensiaal is wat net onder die oppervlak weggesteek is.